Talkshow. Vandaag het ek hier iemand wat baie van julle ken. Ek dink baie mamas en papas ken hom toe hulle kinders was. Misschien is daar van die oumas en oupas wat hulle kan onthou. Wat kan onthou? Hierdie oom sing al jare. En, ek wil julle nog 'n leidraad gee. Die Here sê, as jy nie onder die genade is nie, is jy onder die wet. En dis deel van sy van. Oom Jan de Wet, welkom hierso. Ja, baie welkom. Dat jy nou tyd gemaak het om vir my as 5-jarige te kom kuier. Ja. Oom, my ouma en oupa ken jou ook. Ek is so bly om dit te hoor, want ek is daarom so opgewonde as ek hoor mense het geluister na my musiek. Ja, ek weet my ouma sê, sy onthou van jare terug toe jy begin het met die gospel sing, ja. Wat het jy gedoen voor jy nou weer dit begin sing het? Ek was 'n dominee, oom dominee. 'N oom dominee? Ja. Ek is eers 'n onderwyser gewees. Regtig? Ja. Vir die hoërskool? Vir die hoërskool. Wat se vakke het jy gegee? Ek het Afrikaans vir hulle geleer en sing, om te sing. Om te sing? Ja. En toe word jy 'n dominee nadat jy vir die kinders geleer het? Ja, toe sê die Here vir my, jong, ek wil hê jy moet 'n bietjie kom leer van die Bybel. En ja. Toe leer ek van die Bybel en toe sê ek, okay, nou gaan ek vir die mense vertel van die Bybel. Okay, en toe, hoekom het jy toe begin sing met? Ja, nou, ek wil altyd sing en ek was altyd lief vir sing. En toe ek nou so 3 jaar vir die mense vertel het van Jesus en van hoe wonderlik die Here is, ja, kom ek vertel nou eens, ek het elke Sondag as ek vir die mense gepreek het, nee, ja. Dan het ek my kitaar gevat. Ja? En dan het sê maar ek preek oor liefde. Ja? Dan het ek 'n kitaar gevat en dan het ek aan die einde van my preek het ek gesing, 'n liedjie gesing en gemaak en gesing oor liefde. En toe het ek die musiek so saam met die wonder van die Bybel het ek dit gebruik. En toe het mense al hoe meer en meer vir my gevra, sing van die Here. Ja. En toe het ek besluit nou gaan ek sommer net heeltemal voluit sing. Ja. Ja. Sing van die Here. Sing van Jesus. Want weet jy wat het ek agtergekom? Ja. As mense die liedjie sing, dan onthou hulle die woorde beter. Ja, en liedjies gaan ook hier in die mense hart in. Presies. As jy net in jou kop net gaan jou hart in. Ja, en dis asof mense se ore losruk en dit oop gaan en hulle hoor wat jy sê. Dis reg. Want partij keer raak hulle aan die slaap in die kerk. Ja, partij predikante se preke slaap baie lekker. Ja, ek het eendag 'n grappie gehoor, die een tannie sê, die beste narkotiseer was die dominee. Ja, en ek het gehoor van 'n tannie wat die dominee gebel het in die middel van die nag en gesê het, ach dominee, preek 'n bietjie vir my. Ja. En toe sê die dominee, maar tannie, jy kan my mos nie nou bel nie, ek slaap nou. Sy sê, nee, maar dominee, jy moet vir my preek. Hy sê, nee, ek preek mos nie 3 uur in die môre nie. Sy sê, asseblief dominee. Hy sê, maar hoekom moet ek vir jou preek? Ja. Sy sê, wie, want ek kan nie slaap nie, en Sondag as jy preek, dan slaap ek so lekker. Ag, preek 'n bietjie vir my. Ai, dis vreeslik. Ek hoop nie party dominees is nou kwaad vir ons twee nie. Nee, wel, hulle moet maar na hulle eie harte kyk. Ja. Wie sal ek stuur om die wereld te leer van God se liefde? Hier ons meld ons aan, raak ons aan met die vuur. Gee ons krag vir die stryd, ons wil in U beheer. Ons sal gaan en ons sal leef in Jesus' liefde. Ek en my huis sal vertel en U dien met ons lewe. Hier ons meld ons aan, sodat U ons kan stuur. Maak
toekomstmans van die woord dat die Gees in ons regeer. Ons kan staan door te leef, net soos die woord dit van ons vraag. Want die liefde oorwin die kracht van die dood. Ons sal zal ons keer nie. Ons zal gaan, ons zal lief in die liefde. Ons zal gaan, ons zal doen, soos hy sê. Maar die woord laat ons saam met u regeer. Ons sal gaan, ons sal leef, soos die woord ons beveel. Ons sal gaan, ons sal leef, soos die woord ons beveel. Soos die man van die mense wat nou kyk, moet sien hoe oulik het jy gelyk toe jy so groot soos ek was, want dit is nog foto's in swart en wit, so dis lang toch, dis soos my ouma en my opa se foto's, kom ja, ons kyk. Ja, dit was nog kiekies. Ja, kyk daar oom Jan. Kiekies. Ja, dis 'n kiekie. Ja, dis 'n prachtige kiekie. Ja. Dis so mooi, dis eintlik baie, baie in die mode deesdae om swart en wit foto's te maak. Oh, ja, ons is, hulle sê mos, alles kom weer terug. Kom weer, al die Bybel sê, wat was sal weer wees? Ja, staan het so in die Bybel. Het staan in die Bybel. Ja. Ek het dit nie geweet. Het is net die Here wat die selle bly. Dis die waarheid. Ja, gister, vandag en tot in ewigheid. Hoop, jy ken die woord van die Here. Ek het geleer om het te ken. Ja. Ja. Maar jy ken ook die Here van die Bybel. Dis belangriker om hom te ken, nee, want hy ken vir ons en hy is baie lief vir ons. Ja. Ja. Ja, om jouself te verstaan, moet jy gaan lees in die woord. Want as ons agterkom wie Jesus Christus is, dan begin ons ontdek wie ons is in hom. Dis reg, en dan kom ons, dan word ons mooi heel gemaak. Ja, ja. Ja, sonder hom is ons eintlik maar niks. Dis waar. Dis die waarheid. Dis die waarheid. Wil Jan, so jy was, jy sing, jy skryf liedjies, jy was 'n meneer, meneer in die skool, wat skool gegeet, en jy was a dominee, en jy praat op TV, het jy al gepraat, en op die radio, sjoe, jy het al baie ding in jou leven gedoen, wat doen jy as jy niks van die gedoen nie? Vang jy vis? Nee. Hoekom nie? Ek het al vis gevang, maar my seun vang vis, maar ek is nie baie lief vir vis vang nie. Nou wat doen jy wat vir jou lekker is? Weet jy, ek lees en ek kyk TV en ja, ek hou van films as dit 'n mooi film is en ek lees boeke, ja ek lees boeke ja, en jy, ek kuier by mense en ek gaan eet lekker, hou jy ook van lekker eet, dis ons lekker om te eet. Dit is lekker. Ja. So dit klink vir my, jy is afgetree. Nee, ek is nie afgetree nie. Nee, dat staan ons nie in die Bybel nie. Ons tree ons nie af in die Bybel nie, ons tree net op. Of aan. Of aan, ja. Ja, soos een soldaat. Jy gaan net aan. Ja. Jy gaan net aan. Ja, maar hier is een lekker een wat jy doen, want jy eet net en jy kuier net. Nee, dis wanneer ek nie aantree nie. O, dan eet jy. Dis wanneer ek een bietjie rus. O, dan sit jy. Ja, ek sit en ek geniet. Want die Here wil hê ons moet rus ook. Dis die waarheid. Ja, ons kan nie net werk nie. Jy moet dit vir hom Carolus vertel. Is dit nie, maar hy moet nie so hard werk nie. Mens moet een bietjie balans hê in jou lewe. Ja. Ja. Jy kan baie sing en baie preek en baie dinge doen en vir die mense van Jesus vertel en dan moet jy sê, nou gaat ek net slaap, nou gaan ek net rust, nou gaat ek net een bietjie eet, nou gaat ek net niks doen. Dit is goed. Ja. Ja. En manne gaan in hulle grotte en dan gaan kruip jy in jou grotte.
Ek dink om Corollis moet nou hierdie program kyk. Ek gaan kyk wanneer jy op is. Voor hom sê, hy moet kyk dat hy kan tips vang by iemand wat weet wat jare se ondervinding het. Ja. Ja. Oom Jan is jou oupa. Ek het 5 kleinkinders. Ja. So baie. Ja. Bly hulle na by jou? Hulle bly na by my en is so lekker om hulle te sien. Gee jy ook vir jou kleinkinders sweets? Baie, ek hou. Elke keer as ek by hulle kom, sê hulle, oupa, waar is die sweets? Regtig? Want hulle weet, dis ergens in my sakke. Dis seker wat dit so lekker maak om 'n oupa te wees, nee? Ja, dis lekker, man. Ja, dis fantasties. Ja. Ek wens ek kon hulle gesien het, is hulle bietjie groter as ek. Hulle is partytjies bietjie groter as jy, maar partytjies ook kleiner as jy. O. Ja. Oom Jan, jy's nog baie maar. Maar? Ja, jy lyk goed vir iemand wat so oud is. Ja, ja, maar mens moet nie te veel gewig saam mee dra nie. Ja, maar ek weet hoekom is jy, hoekom lyk jy so goed? O. Ek het gesien jy hol die kamer uit. Elke nog steeds? Nee, nie meer nie, ek is nou, ek moet nie sê ek is te oud nie, maar ek is nou nie meer baie lus nie, want ek het 10 gehard het en toe het ek gestop. 10? Ja. So jy is baie fiks. Ja, ek probeer bietjie fiks bly. Ja. Goed. Maar ek verstaan nie hoekom doen 'n mens so iets nie. Hoekom hol jy as niks jou jaag nie? 'N Mens hol omdat dit so 'n uitdaging is en omdat dit goed is vir jou liggaam. O, ek dink om 'n prys te kry. Ja, die Bybel sê ons hardloop om 'n prys te kry. Die prys van 'n komrades is nie om die eerste prys te kry nie, want ek sal dit nooit kan kry ja. nie. Maar die wonderlike prys wat ek kry is, ek het dit gedoen. Daai sertifikaat. Ja. Dit is mos 'n medalje, 'n medalje. Ja. Kry 'n medalje. Weet jy wat, ek het ook 'n keer gehardloop, nê? Ja. En toe het ek ook nie gewen nie, so ek weet dit is nie, dit voel nie lekker nie, maar toe kry my ek ook 'n sertifikaat vir derde plek. Dis fantasties nou. En dan weet jy mos, kyk, ek het iets gedoen en kyk, hier is die bewys daarvan dat ek dit gedoen het. Ja, maar weet jy hoeveel het gehaal? Hoeveel? 3. Nee, 3. So right. Ja, so right. Maar die komrades is ook so, party mal hardloop 2000 ouens en party ouens kom heel aan die einde aan. Ja. Maar hulle sê ek het dit gedoen. Ja, dis die punt. En almal klap vir hulle. Dis die punt. Jy het so gedoen. Moet dit wees. So moet dit. Almal is wenners. Fantasties. Almal is wenners. Ja. Oom Jan de Wet, ek weet baie mense ken jou. As hulle hoor Jan de Wet, dan kort daar iets, dan moet jy by sê en die Loflaities. Ja, die Loflaities, ja. So, jy het baie liedjies gesing. Ons het vir die kindertjies ook gesing, ja. Oom Jan, nou wil ek graag, jy moet jy vir my en die maatjies en allemaal wat kyk een liedjie sing. Is jy gereed vir jou liedjie? Wat is sy naam? Ja, sê die liedjie se naam, wat sal ek vir julle sing? Ja, sing vir ons een wat die hele Suid-Afrika ken. Ok, ek gaan vir jou sing van alle wêreld. Ja, die hele wêreld ken dit. Nee, nee, as mens sê alle wêreld, sê my aarde. En toe die koningin van Skeba, ja. Ek lees van haar in die Bybel, sy het na 'n baie belangrike koning toe gekom, die naam van Salomo, en hy was baie ryk en baie slim. En toe, en het baie wonderlike paleis gehad, en baie goud, en allerlei wonderlike dinge. En toe sê sy, maar ek wil gou sien hoe lyk hierdie mooie dinge van jou. En toe sy daar kom, toe sê sy, wow, maar jy's daarom ryk, jong. Want kyk, wat het jy alles? Ja? Maar weet jy, ek en jy is nog ryker as Salomo. Want ons kan Jesus in ons hart hê. En dis wat die liedjie sê. Salomo was koning van sy koninkryk. Die Heer het hom geseën en hy was baie ryk. Die koningin van Skeba het na hom gegaan en toe sy hom maar omkyk was sy byna stom geslaan. En sy sê alle wêreld maar Jesus ryk, alle wêreld wat die koninkryk, alle wêreld maar Jesus ryk, alle wêreld. Jesus is my koning en hy het my verlos. Meer as goud en silver het het hom gekos. En hy het my vergewe en hy maak my vry. Ek het 'n nuwe lewe want hy woon nou in my. En ek sê alle wêreld maar ek is ryk, alle wêreld wat die koning kryk, alle wêreld maar ek is ryk,
was prachtig en ik denk, oma's, opa's, mama's, papa's en kinders het so lekker saam gesit. Ja, baie dank. En ek het 'n verrassing vir jou, of vir die maatjies en almal. Ek het jou mos gevra om een van die lang speelplate te bring, van toe jy lang terug, net nadat jy een dominee was, dit het ons een plate gemaak. Is reg, plate, niemand ken plate mee nie. Hier is een plaat, ja, wys. En as jy om hier uithaal, wys. Dan soos die seentjie gesê het, wow, maar kyk, die movie is een swart CD. Ja, dit lyk soos maar sy CD die is een plaat, en hy speel met een naald al in die rondte, maar dit is dieselfde muziek. Ja, maar is liedjies voor en achter, hè? Voor en achter. Dit is soos een dubbel CD. Ja. Kan nie glo nie, kry mis rarig nog sulke goeders, dit lyk vir my soos plekmaatjies. Deesdae maak hulle nog steeds sulke plate, hulle maak het weer, want dit is nou Kamptag Grand, maar daai tyd was dit al wat ons gehad het, toe het ons nog nie CD's gehad. Ja, en toe kassette en sulke goeders. Ja. Oom Jan, weet jy wat, dit is dat ding man wat ons nou gesê het, alles wat was, kom maar weer terug. Praat jy. Oom Jan, as mense jou nou wil bespreek, nie, ja. Wil jy met kom praat of sing by hulle? Ja. Hoe moet hulle maak? Ek dink hulle moet vir Tannie Louise bel by 082-55-26897. Cool, ons sal het op die En dan kyk ons, of ek by julle kan kom sing, sien? Goed, dit sal great wees. Julle moet hom nooi. Hy sing nog steeds, hy praat nog steeds, net nie meer met die plaatie, ook nie met die kassettie, met die backtrack en al sulke goed en die gitaar. So nooi hom, julle is baie welkom. Dankie oom Jan dat jy kom kuier het. Dankie Lente. En tot die volgende keer sê ek, tata! Ek vergewe jou, al het jy my seer gemaak. Ek vergewe jou, al het dit my diep geraak. Ek vergewe jou, want so het God besluit, daarom kies ek nou, teen my hartse bitterheid. Here, help vir my, om my oordeel te laat gaan. Here, help vir my, om as 'n regter nie te staan. En ek besluit dit nou, ek sal vergewe en vergeet van die bitterboom se vrug. Wil ek nooit weer van eet. Ek vergewe jou, al het jy my hart gebreek. Ek vergewe jou, al het die dolke diep gesteek. En ek weet het nou, al doen jy dit weer en weer, dan vergewe ek, sodat vrede kan regeer. Ek het eers gesê, ek sal nooit vergewe nie. Ek het eers gesê, ek vergeet dit nooit weer nie, want so het ek gesê, jy het gemors met my. Maar toe sê God vir my, as jy net kan vergewe, dan word jy vry. Ja, ek word toe vry van al my bitterheid. Ek word toe vry
van die diep en donker kwaad. Ek word toe vry van alles wat my seer maak. Ek word toe vry van my hart. Ek kies vir vrede, ek kies vir liefde. Ja, ek kies nou vir die wil van die Here. Ek kies vir vryspraak en vir gewinnis. Ek kies vir vrede en vir rus. Ek vergewe hom, ek vergewe haar, ek vergewe jou, ek vergewe nou. Ek vergewe vir God, ek vergewe myself, ja ook vir my. Ek vergewe jou, ek spreek jou nou vry. Spreek vry en word vry.